Daar gaan 'n bietjie mense wees wat gaan dink aan kung fu fighting, want karate kali gaan ook saam. Karate kali, mooi. Ons sien uit daarna, Wynand van Vollenstee aan die woord met geen salf te smeer. Wynand, jy debuut of debuteer met 'n nuwe produksie by die Oppiwater Kunstefees. Waaroor gaan die produksie? Ag, dankie vir julle en RSG, dit is altyd lekker om saam met julle te kuier. Ja, die produksie geen salf te smeer is maar my uitkyk weer op die lewe wat ons nou lewe en hoe ons allemaal saam deur hierdie tye gaan wat verander en hoe elke persoon dit anders te ervaar. En dit gaan nie spesifiek oor COVID of so nie, maar dit gaan oor 'n absurde situasie wat die klein dorpie van Mooi Nooi tref. En hoe verskillende mense hierdie tornado wat die dorp getref het, beleef het. So dit is 'n kykie uit al die verskillende mense se oogpunte uit. En as mense nou die produksie bywoon, vertel ons bietjie hoe hulle dit ook sal ervaar. Natuurlik leer ken ons of 'n karate kali en ook as Gili en Ouboet en Wors, gaan daar iets vir daardie karakters natuurlik ook wees geen salf te smeer. Vertel ons bietjie van die ervaring. Ja, ek dink altyd my teaterproduksies probeer so ver as moontlik van karakters af bly wat 'n mens al gespeel het. Mens probeer ons maar altyd iets nuuts doen en 'n nuwe karakter lewe gee. So die karakters in geen self te smeer is heeltemal absurd en ja, ek dink mense gaan dit geniet om die ligter kant van die lewe te ervaar na hierdie absolute ek wil dit amper 'n gemorstyd noem van ons lewens waardeur ons is. So ja, die karakters is splinternuut en hulle is baie kleurvol. En die gehoor wil lag en daar gaan sekerlik saam met jou gelag word. Ja, ek moet sê ek sien altyd die snaakse dinge in die lewe, so ek kan nie anders doen nie. Ek is lief vir komedie. So ja, ek dink daar sal altyd 'n deel van my wees wat jy weet komies is. So ja, hierdie produksie splinternuut en natuurlik weer komedie. Dit is hier op RSG, dit is van die Oppiwater Kunstefees produksies wat jy kan geniet en soos Johan gesê, daar gaan ook oorskakelings wees wat vertel van die heerlike joligheid op die water, maar vertel vir ons van hoekom jy dink mense moet bespreek vir geen salf te smeer en hoe hulle kan bespreek daarvoor. Ja, dit is so 'n lekker ervaring hierdie bootrit. Ek was so teleurgestel die laaste paar kere wat dit uitgestel is en so dankbaar vir enige kunstefees wat nou weer aan die gang kom. Jy weet dit, ons begin eintlik maar weer van voor af. So dit is 'n lekker ervaring. Jy het geen sein nie, los jou telefoon by die huis en kom geniet vir 'n slag die oop see en lekker lag teater. Ons sê vir jou baie dankie, geniet daardie ervaring en dit dan geen salf te smeer. Wynand van Vollenstee